Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk hoe om die tabelmethode te gebruik om 'n grafiek te skets. Jy kan vir die res van jou lewe gebruik van graad 8 af. Voordat ons hierdie vraag doen, onthou, indien daar enige iets is in wiskunde waarmee jy sukkel, kan jy vir ons 'n WhatsApp fotootjie aanstuur na hierdie nommer toe. Dan maak ons vir jou 'n video soos hierdie een en plaas dit verniet op hierdie kanaal dat ander mense ook kan baat vind by jou vraag. Ons gaan die vergelyking wat jy hier sien in rooi nou skets in die vorm van 'n grafiek deur die tabelmethode te gebruik. In 'n tabel skryf ons die x-waardes bo en die y gaan ons onder uitwerk. Ons kies altyd x-waardes tussen 0 en getalle links van hom en 0 en getalle regs van hom. Kies net lekker getalletjies. Gaan kyk gerus na die video hoekom die tabelmethode by grafieke. En ook die video reëls van die kartesiese vlak. Nou wanneer ek die tabelmethode gebruik, hou ek daarvan om die ding wat hier geskryf staan, aan die ander kant van die is gelyk aan, hier voor te gaan skryf. Want ons gaan dit met x doen, en dan gaan dit vir ons y gee. Ek skryf altyd die vergelyking oor een keer, en werk een volledige sommetjie uit. Ek vervang dan daai min 3 in die vergelyking in, altyd in 'n hakkie moet goed vervang word, die minus bly buite, die kwadraat bly buite. Dan kan ek dit selfs met 'n sakrekenaar doen, maar ons gaan dit nou saam gou doen. Dan uit volgorde van bewerkings gaan ek eers die eksponentdeel doen en dan die minus inmaal. Dan kry ek minus 9 en dit gaan skryf ek dan in my tabel in. So as x min 3 is, is y min 9. Dan skryf ek die koördinaat neer, x is min 3, punt, komma en y is 9. Nou vat ek my volgende getal waar x is min 2, druk dit in die x se plek in en werk dit gou uit. Onthou, ons werk eers die hakie die kwadraat uit. Dan maal ons die minus in. Dit gee dan vir my dat y is 4 en dit skryf ek dan in my tabel in. En dan skryf ek my koördinaat hier onder oor. X is min 2 wat ek daar gekry het en die min 4 wat ek nou weer uitgewerk het, so dis weer 'n punt op die grafiek. Toe het ek die 0 gevat en hier in vervang. Moenie bang wees omdat ek daai uitgelos het nie. Toe kry ek my antwoord 0 en 0. Toe het ek die 1 gekies en hier in vervang. Toe kry ek min 1, 1 en min 1 wat ek daar en toe hier oorgeskryf het. Toe het ek dit ook met 2 gedoen en hierdie koördinaat gekry wat ek daar in die tabel ingeskryf het. En die res kan jy nou self gaan uitwerk. Hierdie skryfwerk is definitief nie nodig nie. As jy verstaan wat jy doen, kan jy selfs 'n sakrekenaar gebruik, solank jy net insien wat gebeur. Nou gaan ons hierdie tabel se koördinate op hierdie kartesiese vlak invul. Ek begin met die eerste een, x is min 3. Ek het al die x'e rooi gemaak en die y'e blou. So x is min 3 en y is min 9. Onthou nou die video wat sê, reëls van die kartesiese vlak. Daar sou jy gesien het, as ons wil weet waar is x gelyk aan min 3, dan is x min 3 op daai lyn af, en y is gelyk aan min 9, sal op daai blou lyn daar lê. En waar die twee lyne ontmoet, daar maak ek 'n kolletjie. Die volgende een wat ons vat, is waar ek hierdie pers uitjie vir ons gemaak het. Ons gaan vat x is min 2 en y is min 4. Hier is waar x min 2 is, hier is waar y min 4 is. En ons maak die kolletjie waar hulle ontmoet. Let op dat die kolletjie van hier af beweeg tot daar en daar loop al 'n stukkie van my grafiek. Toe spring ek sommer na die koördinaat toe 0 en 0. Dit is waar x 0 is, is hier af en waar y 0 is, is daar en daar is die kolletjie waar hulle ontmoet. So die grafiek trek nou al hierso. Die volgende koördinaat is dan x is 1 en y is min 1. Kan jy vir my sê waar dit is? Ja, dit is waar x 1 is en dis waar y min 1 is. Die grafiek is nou weer besig om af te gaan. Die volgende een wat ons gebruik is x is 2 en y is min 4. X is 2 loop mos hier en y is min 4 loop daar en ontmoet daar. So die grafiek is besig om onder toe te gaan. En so werk jy dan al die koördinate se punte uit wat oral nou hier gaan lê, al die pad tot daaronder, en dan verbind ons net hierdie punte. Wat dan so sal lyk. Ons sit altyd pyle aan al twee hierdie kante, want hy kom van hier af op en hy hou aan afgaan hier na onder toe. Die tabelmethode leer ons, ons vat 'n paar belangrike punte, ons noem dit, ons plot hulle, en dan sal ons weet dat al die ander punte van die grafiek sal ook daar tussen hulle lê. Iets wat jy in die later stadiums makliker sal verstaan, en my moet dit kan sê op 'n stadium, is dat soos die x'e toegeneem het, het die volgende gebeur. Toe x min 3 was, het ons 'n kolletjie gemaak, toe x min 2 was, toe die y-waarde groter geword. Toe x min 1 was, het die y-waarde groter geword, toe x 0 was, het die y-waarde groter geword, en toe ons aangaan, soos die x'e nou toegeneem het, het die y'e afgeneem. Nie te veel daaroor bekommer nie. Hier word gesê, hierdie grafiek is stygend hierso en dalend hierso. Jy kan dit sommer sien, omdat ons werk altyd van links na regs, soos ons 'n boek lees. So die grafiek styg hier en dan daal hy hier. Nie na die pyle kyk nie. Dui asseblief aan of jy van die video gehou het al dan nie. En onthou, as daar iets is waarmee jy sukkel, kan jy vir ons 'n WhatsApp fotootjie van jou probleem stuur na hierdie nommer toe. Dan maak ons vir jou 'n video verniet en plaas dit op hierdie kanaal dat ander mense kan baat vind by jou vraag. Geniet die grafieke.